Neemt u Afrikaans, Percy? Zina, ek sê vir baie dankie. Goeie dag sê jy, meneer. Meneer Rasmus, kortliks vra jou 'n opsomming oor die samestelling van hierdie groep, span wat jy gekies het van 23 spelers. En dan die tweede deel van my vraag is, Rasmus, kan ek jou vra, dis nou die derde seisoen as ek dit reg het, want wat ons Suid-Afrikaanse franchises nou in Europa speel, maak dit nog enigsins 'n saak vir julle as 'n nasionale span dat julle nie meer so gereeld teen sê byvoorbeeld in hierdie geval Australiese spelers in Super Rugby speel nie. Ek hoor Damien praat van julle het gekyk hoe hulle speel op televisie, maar dis 'n ander saak as julle Saterdag op die veld gaan hardloop. Gaan Rassie Rasmus se span net om 5 punte te gaan kollekteer teen Joe Smith en sy span? Ja. So daar's drie vrae, hulle presie. Die eerste ene is die samestelling van die span. Ek dink is die span verseker hierso intern weet dat hierdie is 'n groep poging. Ons kyk nie te ver vorentoe nie, maar ook nie net hier na die hede nie. Maar ons moet ook 2027 in ons gedagtes hê. So ou praat altyd van ons groei maar saam en ons bou maar saam en ons help mekaar, weet, ouer ouens help jonger manne en jonger manne help ouer manne sonder om die competitiveness weg te vat. Die competitiveness, die kompetisie, kompeteringheid moet daar so bly in die groep en dis wat ons verwag van hierdie groep, maar ons verwag ook van die groep om van mekaar te leer en dan om jong ouer manne, jonger ouens kalm te hou en jonger manne, ouer manne bietjie te druk en dat ons die groep kan redelik baie aanpas van toets na toets. So dit op die groep en ek soos ek gesê het net in Engels, ek dink daar's omtrent so 9 manne wat nie regulars was nie. En nou praat ek nie eers van ouens wat beseer is soos Gaza en John Klein en Loot en ag, daar's Ivan en 'n klomp ouens, Jasper wat nog geskors is en Kitsie wat nog terugkom. So daar's 'n hele paar ouens wat nie eers hierso is nie. Ek praat nie eers van die Jordan en ouens wat ons al getry het in die ander toetse op 10 en so aan nie. So dis van die groep se kant. Die groep effort wees is nie net 23 effort, dis eintlik meer 'n 45 man effort. Die tweede vraag is, wil speel ons Super Rugby in die meenie? Wel, ou kan nou maar net seker die ander kant van die munt kyk en sê ons speel nie einde van die jaar toere. Speel ons nou, is nie vir ons so vreemd nie, want ons speel teen Ierland en Wales en Skotland en jy weet Engeland is 'n bietjie foreign to us, want ons speel nie in hulle in 'n amptelike kompetisie nie, maar ons doen tog in die European Cup, soos hulle erns trek. So ek dink maar net einde van die jaar toer in Super Rugby het omgeswaai waar die Super Rugby vir jou die Tri Nations Rugby Championships familier gemaak het die spelers, maak dit nou nie. Maar weer eens 'n klomp van hulle sal nie teen ons ouens speel wat in Japan speel en wat in Frankryk speel en wat in ander lande speel, so dis dieselfde. En dan wil ons 5 punte hê, al ons wil net wen hê. Ons wil momentum hou, hierdie jong ouens 'n goeie platform gee om hulle kariers van 5 toets af op te vat en dan hopelik kom ons weg met 'n wen. Bonuspunte sal great wees, maar ons kyk op hierdie stadium net na wen. Last 3 questions guys, Steven. Baie dankie Zee, hey Rassie. Rassie, ek weet jy mag nou nie klaar oor die reëls nie, maar die ene wat vir my baie interessant is, en ek weet nie hoe dit gaan manifesteer nie, is hierdie lyn staan ene. Want jy weet, ek kan nou effektiewelik die bal van skeef ingooi, en dan jy moet contest om jy weet, effektiewelik as die verdedigende span. So, en my eerste vraag is, wat behels contest? Want kan jy amper halfe 'n klugspul skep waar jy net in 'n area spring, waar die bal nie gegooi word nie? En dan tweedens, jy kan ook vir my 'n tegniese les hierso gee ook, is, as jy contest en daar's 'n bal wat 5 meter van jou doellyn af ingegooi word, hoe raak dit jou verdediging dan, van die mol af? Ja, ek dink ons het daai selfe vraag gehad. Ons baie goeie vrae en ons het dieselfde gevra en ons het goeie antwoorde teruggekry, Steven. Dit gaan definitief die game bietjie beïnvloed. 'n Haker wat onder pressure is 5-3 van jou doellyn af. Ja, hy kan die bal so bietjie, hy moet hom in die lyn staan vir iemand gooi. Dis die eerste ding. Jy kan hom nie reguit vir die 9 gooi nie of jy kan hom nie oor vir die 15 vir die fly af gooi en hom heeltemal skeef gooi en verwag nou gaan daar niemand op in die lyn staan nie. So die eerste ding is jy moet hom vir iemand in die lyn staan gooi. So dit het ons klaar uitgekry. Klierheid oor gekry, ons verstaan dit. En dan die ander ene is, jy kan nie, wat sy ander gevra het oor skeef ingooi, wat is jy, of hulle opgaan of nie. Oor die verdediging, môre ook, ja.
Ja, die ander een wat jy natuurlik kan doen nie, ja, jy kan nie net reguit skeef en gooi nie. So ons oor en wat is contesting het jy gesê? Wat is amptelik wat is spring? So ons het hulle gevra en dis waar jy amptelik iemand optel in die lyn staan. So ons kan nie laat Ox of wie ook al daar voor gaan staan Gerard en hy spring net in die lyn staan en sê ek het nou contest nie. So dit tel nie as 'n contest nie. Dit is fisies iemand wat opgelig word in die lyn staan en vir die bal gaan. So ja, ek dink dit gaan aanpassing vat vir die skeieregters en ek dink dit gaan hier en daar druk van die hakkers af vat en natuurlik gaan dit so 'n bietjie jou planne verander 5 meter uit van jou eie doellyn af. Anders kan die ou mee op die buiteskouer gooi en hulle kan lekker momentum kry en ons gaan so 'n bietjie minder skrams kry, maar dis is ons het verstaan. Ek hoop dit antwoord jou vraag. And then we'll do Leighton and Francois, and then guys, we have to wrap up, eh? Rassie, net in terme van hoe jy tans dinge doen, in 2018 het jy ingekom waar jy moes dinge aan mekaar slaan onder groot druk. Ons weet van 2020 COVID ook, wat dinge so bietjie bemoeilik het, maar voel jy dinge so bietjie makliker nou? Maar verkies jy dat daar dalk so 'n bietjie meer druk moet wees om spelers te integreer sodat die span vinniger kan saam gel as jy my vraag verstaan? Nee, ek dink die belangrikste is bro, ek en die man kom nou op pad behalwe van die Stormers af, maar bro, van 2018 af kom 'n ou deur toetse en deur COVID, ek vat net vir hom en hy langs my en deur siektes en families wat al siek was en leeu's toere wat sonder fans gespeel was en World Cup wat jy moet verdedig en so nee, die druk raak nie minder. Ons bly maar in ons reality hierso en ons weet wat ons doen en ons word nie weggevoer met weet geskiedenis oor wanneer laas ons gewen het en weet wat 'n ander coach se opinie is of wat ander mense opinie is. Ons try maar tamelik eerlik met mekaar wees die hele tyd so binne en nee, dan maak dit nie die druk minder nie. Ons weet wat van ons verwag word Saterdag en ons weet so gou as wat ons maak miskien nou 'n klomp changes en try 'n klomp ouens en ons weet as jy verloor aan jou kant te Saterdag aand en dan swaai die pressure weer om en dan sê almal weer ou's bietjie nee, ek doen op 'n lelike manier nie. So ons bly die realiteit of van waar ons hierso is. En solank ons dit doen dan sal hy daai druk op ons dieselfde bly of dit baie goed gaan of average of sleg. Francois? Ja, dankie sie. Rassie, net so oor Joe Smith se comments nou die dag, net jou opinie daarop is of hy so bietjie of die mense dit so bietjie verwar het hoe hy nou pronoem van hoe geluk soms met verwysing na die Springbokke natuurlik soms 'n rol speel in van die wenne, net jou siening daarvan en net sy span en die veranderinge wat hy ingebring het as coach met 'n klomp nuwe spelers, ses rookies wat hy gekies het ook, en hoe moeilik dit soms maak om hulle dalk te analyse as ja. Australiese span met so baie nuwe spelers in. Ja. Ja, ek dink ons is 13 uit ons laaste 17 games, dink ek en ek dink hulle is obviously nou 4 uit 4. En ek ken vir Joe baie goed. Hy's 'n regte old school coach, jy weet, hy dissipline, hy coach ouens regtig goed, maar ek dink hy dink ons almal weet hoekom hy het gesê het. Ek dink hy gedink gaan 'n bietjie pressure op Lou Peers kom en dan vind ek dit rub of the green en wat is 'n bietjie gelukkig dan dat calls jou kant toe gaan. Ons almal weet dis die waarheid. Dis die geval met Suid-Afrika nie. So ek dink hy is daar regtig werk met Lou Peers nie. Jy weet hy's 'n ervare referee en hy sal nie hy sê hulle nie val vir so iets en ons almal weet dat dit definitief die waar dat ons hier op die green kry nie. So ek dink om wat 'n ander rede het sou gesê het hy so, maar soos ek sê Joe is old school, jy weet hy sit pressure op sy spelers, ons spelers en referee. Hy's 'n regtig goeie harde coach wat weet wat hy wil hê. En ja, ek het nie 'n tweede vraag onthou nie. Wat was dit? Net oor die veranderinge wat Joe ingebring het in sy tyd en hoe die Wallabies so half 'n heel ander span Ja. Ja, nee, hulle is definitief 'n ander span. En Joe het die vermoë, soos ek vir jou sê, ek ken hom regtig goed. Ek dink hy het ook gesê hy ken Suid-Afrikaanse spelers baie goed. Ek dink hy ken nie. Hy het al baie teen hulle gecoach, maar ek dink hy het al Suid-Afrikaanse spelers gecoach. Maar hy bring 'n hoë ethiek wat ek weet second none is. Hy en Eddie is seker op te wat ure en ure in besit. En dan by kry uit ouens wat
Hy het 160 uur se spelers, het hy nom 1 en 2 in die wêreld geword. So hy weet wat om met min talente doen en hoe om met die beste uit hulle te kry. Ek het dit eerstehands gesien daar in Ierland. So baie respek vir hom. En as daar een man is wat hierdie Australiese rugby vinnig omdraai, is hy besig om dit te doen. Stephen, sorry I interrupted you with your other question. Duke says to leave pretty soon for a massage and our time is up. So can you just do one question to Rassie just to finish it up, please? Yeah, thanks. It's actually dit gaan eintlik oor Dukes. Want ek onthou Rassie in 2012 het jy so van as direkteur van rugby het jy vir Dukes, jy weet daar by die WP Stormers deurgebring en ek wil net vir jou vra in terme van die tipe speler mens wat hy nou was en ook nou dat hy al jy weet 'n leierskapsrol vir jy weet langs Sasha moet speel. Ek wil net oor sy ontwikkeling, jy weet, en dat jy nou na meerigste dekade kan jy hom nou eintlik in so 'n rol gebruik waar hy 'n leier is, jy weet. Ja, en daar's 'n paar ouens, hele klop ouens, daar's 'n paar managementlede ook hier, so ek kyk vandag toe Zwandile, daarso met die ouens besig is en hoe hy dinge doen en waar hy dinge doen en waar ons vanaand kom en waar ons dinge begin het. En ja, net doek verseker, ek dink min mense weet dit. Hy was 'n paar keer as onderkaptein gewees. Ek het as jy op die foto's kyk, sal jy dit agterkom. Maar ons in Nancy gewoonlik vice captains en sulke goeters nie, maar daar was hulle hele paar game. Hy's van Milnerton se beste. Dit was trots op hom en ja, solank sy body hou en ek sê een van die min fisiese ouens wat ek al gesien het wat daar vir Sunny Bill en die ouens gematch het en dan kry hy weer die volgende dag pak slaap by 'n klein ouetjie. Ek baie trots op hom en ek hoop hy hou nog in die liggaam hou en ons kan nog van die ander manne leer definitief baie by hom en is lekker dat hy 'n leierskaprol vat. Right, thank you guys. Thank you very much. I'll be sending out the recording shortly. Have a good day. Okay. Jy skakel net by sommer daar sit.